Vriende, goeiemôre. Donderdag 21 Januarie en ons is by Koffiekuier 301. Baie dankie vir almal wat vir my gister 'n boodskapie gestuur het om te sê geluk of dankie dan nou vir die 300 koffiekuiers. Dit bly vir my 'n voorreg. En daar's ook mense wat gesê het, ja, ek dink jy kan regtig nou maar Saterdag en Sondag afvat. Ek is nog besig om daaroor te worstel. Ek speel met die gedagte dat ek dalk dan nou nie Sondag 'n koffiekuier gaan plaas nie, maar eerder dan net die skakel vir ons eredienste vir jou gaan deurgee. Ek vermoed dalk van hierdie Sondag af al, maar kom ons kyk maar. Daar kry jy Sondag 'n verrassing en sien jy nog steeds my gevreed. Vriende, as ons vanmôre stil staan by hoofstuk 6 vers 1 tot 4, eintlik so 'n bietjie net meer sê oor hoofstuk 6 in leidend. Nadat Jesus daai 6 sleutelaspekte hanteer het, op die tafel gesit het die herinterpretasie van die wet en hoe dit prakties dan nou in die lewe van geregtigheid lyk, dan kom Jesus en hy fokus in hoofstuk 6 nie op die stryd vir geregtigheid nie, maar die hoe. Weet, hoe doen 'n mens dan nou 'n lewe van geregtigheid? Hoe beoefen jy dit baie baie prakties? En onthou, dit sluit mos nou alle aspekte van jou lewe in. En daarom ook alle verhoudinge waarin jy leef, van watter aard ook al, die mense naby aan jou, soos jou huweliksmaat wat ons eergister oor gepraat het, maar ook selfs diegene wat jy sou as jou vyande beskou. Dan kom Jesus en hy sê, goed, as ons nou praat oor 'n lewe van geregtigheid, hoe raak dit prakties in al hierdie tipe van aspekte van jou lewe? Nou kom Jesus en hy sê vir ons, in hierdie verhoudinge en in hierdie lewe van geregtigheid voor God, is daar twee sake waarop 'n mens eintlik moet let. Hy sê die eerste is hoe jy oor liefdadigheid, 'n gebed en vas dink. In die eerste plek hierdie lewe met God, hierdie lewe voor God, waarvan ons dan nou in vers 1 tot 18 van hoofstuk 6 gaan lees. Maar dan sê hy ook, die tweede saak wat daarop gaan, is hoe jy dan fokus op God en nie op jou eie omstandighede en meer spesifiek jou eie welvaart nie, binne die lewe van hierdie gemeenskap waarin God jou geplaas het. Vers 19 tot 34 gaan ons bietjie daarby stilstaan. Vanoggend wil ek net met jou die eerste 4 verse van hoofstuk 6 saam lees. In hierdie deel van Jesus se bergpreek kom hy en dan sê hy, nadat hy onthou nou in vers 48 van hoofstuk 5 gesê het, wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is, dan kom hy van uit daardie appel en hy sê in hoofstuk 6 vers 1, moenie julle godsdienstige pligte in die openbaar nakom om deur mense gesien te word nie, want dan kry julle geen beloning van julle Vader wat in die hemel is nie. As jy byvoorbeeld armes help, moet dit nie uitpassy nie. Dit doen die skynheiliges in die sinagoges en op straat, sodat mense met lof van hulle kan praat. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy iets vir die armes gee, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou goeie daad verborge kan bly. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. 4 kort kragtige verse, vriende, maar wanneer Jesus kom en vir ons sê, die eerste ding wat ons moet doen is om nie skynheilig te wees nie. Jy moet nie iets doen ter wille daarvan om in aansien by mense te wees, om ter wille daarvan dat mense jou klop op die skouer gee en sê, jy's maar jy's eintlik great nie. Hy sê, wees op julle hoede, besop, dat julle nie julle geregtigheid voor God dan nou so doen dat julle deur mense raak gesien word nie. En dan kom Jesus en hy gebruik die voorbeeld van liefdadigheid. Hy sê, net soos wat ons ook dan nou môre met gebed en vas sal sien, liefdadigheid is deel van jou lewe voor God, is deel van jou lewe binne hierdie geregtigheid van God. En dit raak wel mense se lewens aan, maar Jesus sê, dis nie bedoel om jou in die spotlight te sit nie. Dis nie bedoel sodat jy goed lyk nie. Dit gaan daaroor dat diegene wat die liefdadigheid ontvang, moet net vir God raak sien. Dis al wat belangrik is. So Jesus kom en hy waarsku eintlik onomwonde teen die gevaar daarvan dat mense liefdadigheid beoefen ter wille van die aansien wat dit dan nou gee vir die persoon wat hierdie liefdesdaad verrig. En hy gebruik die voorbeeld, hy sê jou linkerhand moenie weet wat jou regterhand doen nie. Maar daar's 'n belofte by natuurlik, want God sal jou beloon, want hy sien die verborge raak. Nou vriende, ek wil oor hierdie gedeelte net so 2 opmerkings vanoggend met jou deel. Die eerste is dat ek dink ons binne die kerk hierdie uitspraak van Jesus baie ernstig opgeneem het oor jare heen.
en dat dit het nou ongelukkig ook maak dat, dat die kerk, en ek praat van die kerk in Hebreërs as as 'n breë entiteit, as 'n breë instansie, dat die kerk baie keer kritiek kry wat ook nie waar is nie. Al word baie keer gesê, wat doen die kerk in hierdie omstandighede? Wat het die kerk gedoen om hier te help? Hoe is die kerk betrokke by hierdie goed? Maar die, dit wat die kerk doen, word nie in die groot klok gehang nie. Ons gaan nie koerante se voorblad dit daarmee om te sê, wow, kyk nou net vir wat het ons nou alles reg gekry nie. Want, want hierdie beginsel wat Jesus vir ons gee, lê iewers ter diep in ou se hart om te sê, as ons liefdadigheid bewys, dan, dan, dan doen ons dit omdat dit oor God gaan, nie oor die kerk eers nie. En ek wil regtig vir julle vanuit my eie persoonlike betrokkenheid by die kerk as predikant sê, die kerk waarvan ons deel is, waarvan ek lidmaat is, die NG Kerk, doen ongelooflike barmhartigheidswerk in Suid-Afrika. Op 'n breë vlak, as ek dit so kan stel. Marius Fransman was op stadium hele klomp jare terug, was hy die in die Weskaap, die LER vir maatskaplike dienste. En hy het by geleentheid in 'n konferensie gesê, as dit nie vir die barmhartigheidswerk van die NG Kerk was nie, was ons land in groot, groot moeilikheid. Vriende, ek wil nie brag nie. Hoor mooi. Ek sê dit net om vir jou iets te laat verstaan van die beginsel wat Jesus hier probeer tuiskry. Oeverkring gemeente is op 'n weeklikse basis omtrent so by 800 mense betrokke met voedingsprojekte, met hulpverlening. Dis toe verskillende gesinne, maar so rondom die 800 mense elke week wie se lewens aangeraak word deur die lidmate van Oeverkring. En dan kan jy mos nou al die gemeentes in ons land gaan bymekaar sit en vir jouself sê, hoe was elkeen van hulle betrokke met 'n sopkombuis, met 'n voedingsskema, met hulpverlening? En wat 'n enorme verskil maak dit nie in die lewe van mense nie. Maar Jesus sê vir ons, moenie vir die mense vertel waaroor dit gaan en hoe goed julle is nie. Doen hierdie goed sodat ek verheerlik kan word. En ek dink, ons moet baie keer dalk nie noodwendig sê, wat het ons gedoen nie, maar net sê, kyk waarmee is God besig in hierdie lewe. Een van ons koffiekuier lidmate, ek sal nie die persoon se naam noem nie, het my so 'n tyd gelede geskakel en gesê, weet jy, ek het nou afgetree, ek het 'n deel van my pensioen as 'n lomsom gekry, en ek wil graag boonbehalwe my dankoffer vir 'n paar instansies ook 'n bydrae lewer. En jy sal nou weet wie jy is, en dalk, ja, vriende, hierdie persoon het onder andere verlede week Vrydag R10,000 in ons gemeente se soprekening inbetaal, in die sopkombuis se rekening inbetaal. Is nie lidmaat by ons in die gemeente nie, is glad nie deel van Oeverkring nie. Maar die Here het dit op sy hart gelê om op hierdie manier betrokke te raak. En ek weet, want hy het vir my gevra, waar dink ek nog? Ek weet van 3 ten minste nog 2, maar dalk 3 ander instansies waarvoor hy ook so 'n bedrag gegee het. Geen verwysing by inbetaling oor vir wie dit gaan nie. Dis waarvan Jesus hier praat. Maar hierdie verhaal, hierdie storie oor die persoon se betrokkenheid moet oorvertel word sodat God die eer kan kry. Want dis God wat dit in mense se lewens werk. En dis een verhaal, ek kan vir jou 'n klomp sulke verhale opnoem. Punt is, Jesus kom en sê vir ons, as jy hulle armes help, in hierdie lewe van geregtigheid, in die praktiese uitleef van hoe leef ek as disipel van die Here Jesus, sê Jesus, help, natuurlik, maar laat die eer na God toe gaan, laat dit nooit oor jouself gaan nie. En dis ons roeping, vandag, oor liefdadigheid. En ek wil vir jou dalk uitdaag om te sê, as jy vandag gaan leef, waar jy ook al is, kyk 'n bietjie na mense wat jou lewenspad kruis. Mense vir wie jy dalk 'n R10 of 'n R20 in die hand kan stop. Wat jy dalk kan sê, gaan koop vir jou lekkers, bederf jouself, koop vir jou brood, jy het dit nodig. Maar moenie laat dit by jou bly nie. Onthou om by te sê, want God het dit op my hart gelê om vandag ook vir jou te kan help. So word ons Vader verheerlik. En die lekker daarvan om te kan weet dat God se koninkryk sigbaar raak, vriende, is vir my genoeg beloning, dit waarvan Jesus hier al praat. Kom ons sit so, dan bid ons saam soos gewoonlik. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook kan hoor, dat U vir ons sê die hoe van 'n lewe van geregtigheid
lê onder andere daarin dat wanneer ons met mense 'n pad van barmhartigheid loop, van liefdadigheid bewys, dat dit oor U gaan, dat U die eer moet kry. Dat hierdie liefdesdade wat ons doen op soveel maniere en op soveel vlakke van die lewe eintlik net een woord moet sê, en dis God. God is groot, God is betrokke, God help mense. Dankie Here dat U ons gebruik as mense om dit te doen. Dankie dat U vir ons in staat stel om as medewerkers in die koninkryk ook juis U liefde te gaan uitdra na ander toe. Verheerlik Jouself, Vader, en doen dit deur U werk van U Gees ook in elkeen van ons se lewens. Ons bid dit in U naam. Amen. Geniet jou donderdag. Ek hoop jy het 'n goeie donderdag verder, en ons sien mekaar môreoggend, gewone tyd, wel naaste by gewone plek ook weer. Geniet daai beker koffie en mooi loop.